Mag so ons zijn vanoggend in met erg geïnteresseerd. Ons is net besig te doen om uit te vind wat die oorsaak van dit is. 'n Bietjie wat ek ook sê pakheid aan die een kant. Ons is nog besig om iets te doen. Ek het nou net vir die eerste keer gesien, maar ons gaan nou vir 'n bietjie om te kyk hoe sy reageer. Okay, nee, is doodreg. Is fyn. Kan ek gou weer met Tinkerbell praat asseblief? Ja. Baie dankie. Dan kan ek so lankie. Oh, ek span verlande. Okay. Dokter moet stappies weg. Okay, hulle gaan my bloed trek. Ek wil nie kyk, wil nie sien nie. Okay, Tinker, kan jy net gou En 'n sekere bulldog, nee. Nee. Yes. Ek gaan gou-gou laat my man dit vir jou doen, hoor. Okay, kan jy nou praat of nie, Tinkerbell? Nee, hulle trek bloed nou goed, so nee, nee. Okay, is fyn. Ek gaan gou met Chaz hulle praat. Ek wil ons vertel maar net die storie. Okay, 100%. Tinkerbell, laat weet my sodra jy klaar is daar asseblief. Ek sal vir laat weet, hoor. Is reg. Sterkte daar en onthou net jy is nie alleen nie, ons almal is saam met jou. Waardeer dit. Dankie, hoor. Okay, bye. Okay, Chaz, wat gebeur het, so ons kan aflei en goed, sy was vanoggend saam met Bomma hulle op 'n live gewees. Bomma het sy live geënt en goed, sy het gaan lê, in die slaap geraak en vanoggend toe sy wakker word om toilet toe te gaan, toe het sy niks gevoel in haar bene nie. Sy sit nou al van vanoggend 9 uur af by die dokter en goeders by 'n staatshospitaal. Die dokter het haar letterlik nou eers begin sien en goed. Toe het almal begin, ons moet kyk of ons vir haar geldjie kan insamel sodat ons haar by 'n privaat dokter kan kry, dat sy vinniger kan gehelp word. Okay, 100% Edward, en weet ons al wat is die kostes daarvoor? Beefcake het net gesê ons moet kyk of ons kan kyk om 7000 in te samel. Ek weet Beefcake hulle het al klaar 3000 ingesamel en dan is hier nog 'n dametjie wat al klaar R500 ook oorbetaal het aan haar. So ons kort R3500. As ons nog 35 kan kry, sal ons dit waardeer, dan weet ons ons kan haar by die regte dokter so goed kry. Okay, en die banknommer wat hulle hier onder in die comments in het, wie se banknommer is dit? Dit is Tinkerbell se self, haar persoonlike rekeningnommer. Is dit haar persoonlike rekeningnommer? Dit is haar persoonlike rekeningnommer, ja. Ja. Okay, so guys, if there is anybody in here and anybody that has got sympathy with the situation, please can you support Tinkerbell? We don't know now who pays money in there en hoe gaan julle, Edward, julle sal maar moet kyk wie van die mense geld daarin betaal en dan kan sy net vir julle 'n update gee, want ons weet nou nie hoeveel. Ja, ek het vir die mense gevra wat in die comments is, as hulle betalingkie maak, moet hulle net vir my sê dan en hoeveel, en dan kan ons net boekhou van dit op, weet, op 'n papiertjie, so as ons by die 7000 kom, laat ons weet dit is daarso en hulle kan proof of payment even na my toe ook stuur, is fyn. En Yeah, guys, come on. If you've got R100 or a R50 or so, please support Tinkerbell. Tinkerbell supports a lot of people on this platform. She looks out for the other people. So I think it's just time for her to get some help back. As een van julle wil help of kan help, die bankrekeningnommer is in die comments. Frosty is besig om hom daar te spam. So vat die bankrekeningnommer en betaal oor 'n R50 of 'n R100 of wat ook al julle kan bekostig. Hallo Queen. Hallo, hallo. Sy het ook Goed nou en self. Ons kort Hulle het ook nou R3500 pas julle. uitgevind. Guys, please share out the live. Yes. Savage, get into the box, please, and share the live for us. Chantel, Shaz, Come, Savage, come do a good deed for the day. Come show me what you're made of. Vat daai dingetjie, Savage, kom, klim in hierdie boksie. Ek wil net vra Chantel wat nou bevestig het sy het 'n geldjie inbetaal, net vir ons in die comments sê dan en hoeveel sodat ons dit net op 'n trek kan hou hierso asseblief. Ek sal na die live met As jy 'n geldjie inbetaal, kom sê vir Edward asseblief, al is dit 'n R10, kom sê vir hom dat ons kan boekhou, dat ons nie oor dit gaan nie. Savage, come get in a box, man. What is wrong with you? When it's drama, you in the box, but when we need to do good work, you don't want to come to the box. Kom sit hier langs my dat ek jou been vashou. Ooh la la. Sy het die hele oggend saam met Savage in sy live gekuier gister. Kom Savage. Ja. Kan ek dalk 'n update kry? Shame. Ja, En sy het ook nou haar dogter het nou net uitgevind sy het ook kanker, Shaz. En sy moes nou Vrydag na haar dokter toe gery het. Ja, sê almal, hulle sê mos maar dis kom in wel dries, wees met haar jong. eerste Al hierdie chemo. dinge wat so van die duiwel af kom, kom in dries. En sê weet jy wat maak my hart seer? Die mense wat die haat Dink jy is going to sit back and go, "Oh, sy doen goed. Sy breek die man af. Well done." Nee, my skat. Nee. Don't mess with God's people. Hulle gaan een vir een vir een val. Kyk, ek voorspel dit. En dit is nie ek wat iets aan hoef te doen nie. En dan moet julle maar die karma vreet. We're going to the basin. Okay.